Oké, okay, so in die vorige video het ons gekyk na hierdie verskillende vorms en watter breekdeel ingekleer is of nie ingekleer is. Nou, wanneer ons kom by optel en aftrek van breuke, is het belangrijk dat ons moet weet dat een vorm, soos bijvoorbeeld hier, ek het een groot sirkel, excuse, ek het van die lijn afgegaan, ek het een groot sirkel. Nou, hierdie sirkel van my verteenwoordig een hele sirkel, hoewel hy in gelyke dele opgedeel word. Ek het gesien dat 7 agstes ingekleer was en 1 agste nie ingekleer was nie. Maar wat ek moet onthou is dat 1 hele beteken al 8 van die 8 deeltjies. En ek het al vir julle gesê dat 'n breek is eintlik 'n deelsom, so dit is 8 gedeel deur 8 is 1. So as ek 'n hele het, dan het ek al 8 van die 8 deeltjies opgeëet. Ok, nou hoe kan ek hierdie breuke by mekaar tel? Ek kan dan sê, kom ek skuif net gou 'n bietjie hierdie af, dat ons lekker spasie het om te werk, en nie iets hoef in te druk nie. Ok, so ek kan sê, as ek die 7 stikkies vat wat ingekleer is, so kom ons sê bijvoorbeeld, of kom ek gebruik my geel pen. So dit is bijvoorbeeld, kom ons sê, ek het die geel reeds geëet en ek het die pers nog nie geëet. Ok, ek gaan hom eet, verseker, maar hy is nog nie geëet nie. So, as ek kyk na die 7 deeltjies wat al geëet is, en ek kyk hoeveel is nog oor, een van die 8 deeltjies, hoeveel deeltjies is daar in totaal. So nou mens sal nogal getempteer voel om, as jy 'n idee het van wat die aangaan, om, kom ons sit hulle so, behoor 'n lijntjie, na sy. So as ek my 7 agstes en my 1 agste by mekaar moet tel, gaan ek altyd my boonste waardes, onthou ons het gesê, dit is die tellers, ok, so onthou ek het gesê, dit is my teller op my noemer, dit was in 'n vorige video waar ons die inleiding tot breuke gedoen het. So as ek my tellers optel, 7 plus 1 gee dit vir my 8, en as ek my noemers by mekaar sit, dan gaan ek 16 hê, maar daar is nou 'n probleem. 8 gedeel deur 16 is eintlik net 8 van die 16, en 8 16 beteken eintlik die helfte. 8 van 16, 16 gedeel deur 8 is mos 2, 8 gedeel deur 8 is 1. So dit kan nie die waarheid wees nie. So dit is baie belangrik dat jy hier moet oplet. Ons tel die tellers by mekaar. Ons tel die tellers by mekaar, 7 plus 1 is 8, maar ons noemer bly die totaal. So onthou, ek wil weet hoeveel van die totaal. So nou het ek 7 en nog 1 is 8, van die totaal. Nou, my totaal kan ons nou nie dubbel soveel wees nie. Ek kan nie magically dubbel soveel pizza sê nie. So, jou noemer tel jy nie op nie. So, hierdie tel ek op. Hierdie tel ek nie op nie. Hoekom? Want dit is my totaal. Reg, volgende een. Kom ons kyk na hom. So, ek het my sirkels daar so. Ok. So, ek het in my geel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 van die 14 deeltjies is alreeds geëet. En hoeveel is nog oor? 1, 2, 3, 4 van die 14 deeltjies is nog oor. So, hoeveel is in totaal, hoeveel deeltjies is daar in totaal? As ek 1 hele gaan hê, dan behoort ek mos 14 van die 14 te hê, want 14 gedeel deur 14 is 1 hele. Ok, so 10 plus 4 is 14, en ek gaan nie my noemer optel nie, so dis 14, 14 dis, en dit geef my 1 hele. Ok, volgende 1, nou het ek my driehoeke, reg, so kom ons kyk gou, hoeveel van die deeltjies was ingekleer? 2, hoeveel was nie ingekleer nie? Die verskil natuurlik. Ok, so as 2 ingekleer is, kan ek ook uitwerk hoeveel nie ingekleer is nie. So ek kan aftrek. Ek kan sê, ok, 2 van die 14, kom ons gebruik weer ons geel pen.
Ok. So, 2 van die 14 deeltjies is ingekleer. Hoeveel is nie ingekleer nie? Ok. So, ek kan sê dat daar is in totaal 16 deeltjies. So, as ek my hele het, dan beteken dit mos 16 van die 16. Al 16 van die totaal van 16 is beskikbaar. En ek wil weet, as 2 ingekleer is, hoeveel is nie ingekleer nie? Ok, nou dit sou maklik gewees het, as ek net gesê het, hoeveel nie, dan sou ek net gesê het, 16 minus 2 is 14, maar wat as die vraag is, wat breekdeel is nie ingekleer nie, dan beteken het, 16 16des minus 2 14des is, 16 minus 2 is 14. En precies soos met optel, ek kan nie nou gaan sê 16 minus 14 is 2 nie. 14 tweede is beteken 14 gedeeld deur 2 is 7. Ek kan dit glad nie sê nie. Want is 7 nie ingekleer nie? Nee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 deeltjies is nie ingekleer nie. So 7 is glad nie reg nie. Nou waar die probleem gekom? Die probleem het gekom by daai 16 16des minus 2 14des. Maar daar is 'n probleem. My 14des en my 16des is nie dieselfde nie. Hoekom? Want ek het nou al 'n fout gemaak. Toe ek gepraat het. Net gou uitgaan. Ek sien my program wil nou nie dat ek 'n ander pen kies nie. Ekskuus, verskoon die foutjie. Reg, so dis baie belangrik dat ons moet seker maak dat ons noemers dieselfde is. So ek weet, 16 van die 16 is my hele en 2 van die 16 is ingekleer. So dit beteken, so gebruik sommer die pers, ek weet net so goed is, 16 minus 2 is 14 en onthou, ek gaan nie my noemers aftrek nie. So 14 16des is ingekleer, is nie ingekleer nie. Volgende een ook dan nou die reghoek 1, 2, 3. So 3 van die 4, 8, 12 of 3, 6, 9, 12, maak jy saak nie. 3 van die 12 is ingekleer. Ok. Hoeveel van hulle is nie ingekleer nie? Ok, so as 3 van die 12 ingekleer is, en ek het 'n hele van 12 twaalfdes, as ek dan die 3 wat ingekleer is aftrek, dan kan ek uitvind hoeveel is nie ingekleer nie. So 12 twaalfdes minus 3 twaalfdes. 12 minus 3 is 9, 12 is die totaal, so 9 van die 12 is nie ingekleer nie. So dis hoe ons diagramme kan omskakel en bietjie optel en aftrek om te kyk hoeveel is ingekleer of hoeveel is nie ingekleer nie.